Zo, wat denk jij? Maakt het zaak wat ik denk. Ik wil dat uit jouw mond hoor. Je daas getel, Ian. Ik zal zelf daarover besluiten. Oh, so jy kan nou all of a sudden dinge vir jouself doen? Ons gaan nou naar Belinda se onderhoud kyk. Ja, Maggie was nou net op pad. Ek neem aan, dit het nie so goed gegaan nie. Dis die probleem. Dit was een groot succes. Maar die praat daar oor. Ek gaan meer as net daar oor moet praat om ons van een onafwendbare ondergang te red. Even in ons separation het sy die upper hand. Maar jy het gelukkig die drie musketeers aan jou kant. Los het, ons kan morgen weer worry. Kom jy. Een en ander het my nuwe stage geword. En my ensemble is stunning. Al maak jy ouderdom dat ons nou na ons woorde vergeet. Kom ons praat bykie oor George. Wat denk jy van die dorp? Oh, ek love it. Het is bykie stiller as waar ek gewoond is. Maar zodra ek die winkel instap, in die chaos, sal ek vir niks verruil nie. Annekie bak door die meelspap. Frans eet en eet. En Dirkie druk sy stokkie in elke sakkie. Geen wonder dat jou uitgesny nie. Jy praat omtrent net oor ons. Ek het nie geweet jy het so lief geraak vir die winkel nie. Ja, maar ek het nie al daai goed kwyt geraak nie. Ek is seker oorgeklank. Oh, met iemand wat presies soos jy klink. Jong, vandag steel hulle jou gesig sonder dat jy daarvan weet. Dit was 'n baie mooi onderhoud. 'N Goeie comeback, soos hulle in jou bedryf sal sê. Akkoord. Net jammer jy meng jou tale so. Maar dit was seker die oorgeklankte stem. Dit is die eerste keer in my lewe dat... Jammer. Excuse man, sorry, dis... Sê dit 'n bietjie wek oor. Mens kan nie trane oorklank nie. Nee, Dirkie, mens kan nie. Jy kan 'n donderse goeie performance gee.